20 Minutes Setswana bied aan. Goeiedag, Abuti. Sê hallo vir die kinders. Dumelang bana. Wat leer ons vandag? Dijo. O, ons leer oor kos. Kom ons leer 'n paar nuwe woorde. Abuti, wat is die woord vir melk in Sesotho? Lebese. En water? Metsi. En wat van brood? Bohobe. Abuti, wat is die woord vir vrugte in Sesotho? Ditolwana. En groente? Mehoho. OK, dit klink maklik. Kom ons kyk nou wat julle kan onthou. Die woord vir melk in Sesotho is lebese. En die woord vir water is metsi. Die woord vir brood in Sesotho is bohobe. En die woord vir vrugte in Sesotho is ditolwana. En die woord vir groente in Sesotho is meroho. En nou kan julle hierdie woorde in sinne gebruik. Totsiens, Abuti. Totsiens julle. Sien julle volgende keer. Okay, bye.